Mag ek saam met jou sit? Ja, jy kan, ja. Ek weet ek is die tweede jongste hier, maar Lual en my kind se pa is nou 56. My eksman is nou 51. Ek kom goed oor die weg met ouer mense. En jong mense, voel ek, dink hulle het authority dat hulle gevoelens eerste tel. En dit werk nie. Melissa, iewers het sy gedurende wat ek nie was nie, het sy met jou gepraat oor hoe jy met ander mense praat. Toe wou sy dit weer doen. Toe sê ek vir haar, jy gaan kak maak as jy dit doen. Dit is hoe hy is. En nou met jou gevoelens seer is, nou met die arme man in sy dop inklim. Ek dink is 'n heel kakse speletjie wat hulle kon dink vandag. Want hoe moet sy nie nou nog erger voel nie? Exactly. En elke antwoord wat gegee was wat teen jou getel het, gaan jou raak. Definitief, dis menslik. It's gone, dit gaan. Skelm se vet brand iewers uit. Oh, nou net dit. En jy kan nie tot so lank 'n masker dra voordat dit En afval. as jy nou gelieg het, gaan dit jou inhaal. Period. Ek wil glo dat sy huis 'n eerlike huis is, maar ek vertrou nie vir Luelle nie op die stadium nie. Ek wat Melissa is, is nie by elke gesprekkie en ek gaan nie na hom toe stap en vir hom vra wat het jy en Mariska gepraat nie. Hulle sien nie die prentjies soos ek die prentjies sien nie. Om elkeen een het sewe kansse te gee om hulle voet oor hy brug te sit, moet ons nie die brug wen. En om die brug te wen, moet ons druk, druk, want ons Span bou 'n saam. brug teen 'n ander brug. So, dis nie 'n siekeboek ding nie. Dis nie 'n vakansieoord nie. Die groep wil hê die arme man moet terug gaan huis toe en sê dat die brug het hom geknou, in die sin van they made him a mouse out of a man. Ek is hier om handjies vas te hou nie. Dieselfde. Ek is hier om vir my vrou, vir my twee seuns, vir Mosselbaai te wys. Dit is Llewellyn.